Welkom. Jy luister na Kort en Krachtig met Fanny Meiburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Ek groet jou volgend op hierdie dinsdagmorgen. Hebreërs 6 vers 10 sê, Want God is nie onregverdig om julle werk te vergeet nie, en die liefde arbeid wat julle betoon het vir sy naam, omdat julle die heiliges gedien het en nog dien. Gisteroggend word ek wakker met hierdie gedachte in my hart, om die manne en die vrouwe wat staan vir die naam van Jesus Christus te salieer. Vanmorgen wil ek vir jou sê, as kind van die Here salieer ek jou. Jy weet, daar is soveel gelowe, daar is soveel godsdienste, daar is soveel druk op Christene om hulle geloof te aborteer, hulle beginsels af te staan en tot niet te maak en om plek te maak vir ander gelowe en om hulle oortuigings te akkommodeer. Daarom vanmorgen salieer ek elke predikant wat elke dag van die week uitverkoop is ten doel om die naam en die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Ek salieer elke werkgever wat nie skaam is om die naam van Jesus op hulle lippe te neem tot eerbied van ons verlosser nie. Ek salieer elke pa wat sy gesin lei en bid in die naam van Jesus. Elke jong moeder wat haar hand op haar baarmoeder lê en God se seën en beskerming afbid op haar ongebore baba in die naam van Jesus. Elke jong seun, elke jong meisie wat in die klaskamer of in die Bybelstudie die guts het om te bid met oortuiging in die naam van Jesus. Elke politikus wat die waagmoed het om te midde van wêreldgodsdienste te staan vir die naam en die saak van Jesus Christus. Ek salieer elke werknemer wat hard werk en bloed sweet en vertrou op hulle verlosser Jesus Christus. En so salieer ek elke onderwyser, elke polisieman, verkeerskonstabel, ontvangsdame, bestuurders, trokdrywers, huisvrouens, huisbediendes, dokters, sielkundiges, beraders, aptekers, foklifoperateurs, grasperkoperateurs, die boere, almal van julle wat vasstaan in julle geloof in Jesus Christus, ek salieer julle. Ek wil vir julle sê, julle wat Jesus se naam hoog hou en uitdra, julle is die sout van die aarde, julle gee smaak en hoop aan 'n geweldgevulde, depressiewe, toekomsmoordende, soms visielose, krimineel gevulde, donker en hopelose wêreld. Die wêreld het jou nodig. Die wêreld kan nie sonder julle nie. Julle is onmisbaar. Julle is nodig in hierdie wêreld. Julle is die soms oninteressante erdekruike wat lig bring in 'n donker wêreld. Die wêreld is leeg sonder julle. En al ontken groot massas dit, Jesus se werkers is die Heilige Gees gawe en vrugdraers waarsonder niemand van hulle kan klaarkom nie en wat almal van hulle brood nodig het. Vir jou wil ek sê, van predikant tot grasperkoperateur, van die mechanic tot by die bakker, doen so voort. Ek los by jou hierdie skrif, Hebreërs 6 vers 10, hoor wat sê God, want God is nie onregverdig om jou werk te vergeet nie, en die liefde arbeid wat julle betoon het vir sy naam. God het jou in sy gedagte, vir jou wat liefde arbeid doen, vir jou wat staan vir die naam en die saak van die Here. Seën en vrede, tot môre.